Signores. Se Vader wat in die hemel is, Here, dankie dat ons vanoggend hier bymekaar kan kom, Here. Dankie, Here. Dankie, Jesus, dat ons 'n genade kans het, Here. Here, om onder die geklank van die salwing te beweeg, Here. Dankie, Jesus, dat U vir ons goed is. Dankie vir hierdie goeie reën, Here. Dankie, Here. Here, dankie dat U vanoggend, Here, en ons kyk, Here, dankie vir gesondheid, Here. Here, ons het vanoggend niks gebrek nie, Here. Jesus. Dankie, Here, dat ons weer die voorreg het, Here, om ons kerk te kan wees, Here. Jesus. Waar ons die naam kan oplig. Ek bid vir die musieke seun broer Willie, sister Lizzie, Here. Jesus. Sister Selma by die dromme Sena, Here. Dankie. Bid vir pastoor wat die woord bring, Here. Raak ook sy tong aan met die pool van vuur uit die hemel uit, God, asseblief, Here. Sien nie verder hierdie verrigting, Here. In Jesus se naam met baie danksegging. Amen. Prijs die Here, prijs die Here. Ons wil vir pastoor Hartig baie welkom sê by ons, prijs die Here. Hy is uniek, amen, en so min dat hy by ons kan sê. Is hy nie die so? Is hy nie so, ja. Is hy bywoner, prijs die Here. Baie welkom by ons, my kind, is so groot voorreg. Ek dink vir jou is dit vanmorgen een plezier. Ja, ons wat gereeld hier kan kom, ons aanvaar het maar net so. Dankie dat jy moeite doen as jy af is. Prys die Here, jy moet weer een keer by die kant en sê, ek is af. Prys die Here, net soos die Here jou lewe doen. Hy is die lelie van die dag. Ja, nie, die sing in die Ons sing in die
Hy is die lelie van die dal. Ek gaan nie gehoorsaam wees nie.